Kaapse Forum verwelkom die geleentheid om saam met Solidariteit en die Solidariteit Navorsingsinstituut groter klem te kon plaas op spesifiek die wyse waarop hierdie konsepregulasies in wat veronderstel is om 'n wet oor diensbillikheid te wees. Die brein gemeenskap, mense van die Weskaap en dan die verskillende sektore waarvan brein mense oor baie generasies een deel was te kon plaas. Dit is nie net 'n politieke kwestie nie, dit is 'n samelewings kwestie en daarom het 'n organisasie soos Kaapse Forum die ondersteuning nodig van 'n vakbond soos Solidariteit en mense wat die natuurlik die vermoë het en die geduld het om met daai statistieke of daai tekens te kan sit net te kan ontleed op die wyse wat Connie Mulder en sy span gedoen het. So ons hoop dit gaan help om enerzijds vir die regering te wys dat hulle hier besig is met 'n getallespel wat nie behoorlik waaroor nie behoorlik nagedink is nie en wat nie behoorlik toegepas kan word met die wyse waarop dit saamgestel is nie. En dan anderzijds wil ons die mense van Suid-Afrika moet vir mekaar sê, ja, regstelling is nodig, maar jy doen dit nie op die wyse wat hier gedoen word.